Jy sien die kruis vervang die ark. Ons kan die kruis net verstaan as die ark verstaan. Sing saam met my. Dis 'n mini-hartklank. Dis 'n hartseerklank. Want wat hier gebeur het, was hartseer geweest. Wat vir ons baie blyheid en vrede gegee, dis wat ons vandag dan gaan kyk. Hier's een spyker wat tussen jou en die hemelse vrede staan. Het jy alkeen 'n spyker? As jy nie een het nie, dan moet jy een gaan haal vir jou. So hierdie was omtrent die spykers waarmee hulle vir Jesus vasgespyk. So ek wil iemand om huis toe vat. En jy kan hom in 'n muur inslaan as jy wil. Die kruis daar hang, wat is jou spyker? Want Jesus, my kinders altyd sê, was jy enigste mens op aarde, sou Jesus steeds vir jou gesterf het. Dit is jou spyker vandag. So baie welkom. So die tema vandag, ons is besig met Jesaja eintlik, en is ongelooflik dat Jesaja al hierdie goed wat ons beleef het, al gesien het. En dit lyk eintlik vir my as ek daaraan dink, omdat God buite tyd staan, dat hy vir Jesaja gevat het, 500, eintlik hier 700 jaar voor Christus, daar was eintlik 3 Jesajas, en toe weer 500 daarna, een van sy disippels, en in die toekoms kom wys het, wat het gebeur. Ek dink Alfred nou die dag gesê, die is net 'n trail wat hy gesien het, is nie die hele fliek nie. Ons het die hele fliek gesien al. As jy die Passion of Christ kyk, of jy die Nuwe Testament, en dan het hy teruggegaan en het opgeteken as profesie. Ek kyk, God staan ons buite tyd so kom. Vandag gaan ons kyk na die kruisiging waar hy gesê het, hy is deurboor vir ons vrede. En dis waarop ons nou gaan kyk. En ek wil dat ons hierdie vers net lees, Jesaja 53 vers 5. Want terwille van ons oortredinge is hy deurboor, staan daar. En die straf waardeur hy moes gaan, het vir ons shalom, vrede gebring. So as mens net hierna kyk, is daar 2 woorde wat ek vandag nou wil kyk, en dis die deurboor en die vrede wat dit vir ons gee. Maar is nog ander woorde, die oortredings, dis hoekom hy deurboor is, ons moet dit al verstaan, en ook die straf. Weet, as dit by die belydensklas, ek weet nie wat jy doen met jou gemaak het nie, maar dan sal ek van die Rabbonikas vra, wat glo jy? Sy kinders sê, nee, hulle glo Jesus het vir hulle sondes gesterwe. Sê ek, hoekom het hy vir jou sondes gesterf? Sê nee, want hy moes vir my sondes sterf. Sê ek, maar hoekom? En dis ons steek vas half daar, ons nie verder wil dink nie. Hy het vir jou sondes gesterwe om jou weer, die volk, by God te kry op die versoendeksel van die ark. Is net iets verduidelik daaroor. Of hy het vir jou sondes gesterf, sodat jy saam met Jesus op die kruisbankie kan sit. Hy het vir jou sondes gesterf, sodat jy weer by die Vader kan uitkom. Soos Adam en Eva by hulle was. So die sondes, sal ons net nou sien in die muur gebou tussen ons en God, en Jesus se bloed het dit afgebreek, sodat jy weer by hom kan uitkom. Dis hoekom hy vir jou sondes gesterf het, sodat jy weer by God kan wees. Die woord versoen is om iemand te soen. Jy kan nie iemand in 'n soentjie gooi, maar dis nie, jy moet my soen as jy my wil soen. Dat ons weer so naby aan God kan kom, en dis wat ons vandag eintlik wil vir julle verduidelik. Maar hierdie penny moet drop, is 'n klomp pennies wat moet val, so ek het vandag die kruis hier, ek het die is 'n afbeelding van 'n ark, maar die ark het min of meer so gelyk met die gerubs bo op ensovoorts. So, ek wil vandag vir jou verduidelik wat dit is wat Jesaja gesien het. En dis Goeie Vrydag gebeure. Dan wil ek vir jou verduidelik wat Jesaja geweet het, toe hy gesê het, hy is deurboor vir ons oortredinge. En hy het vir jou vrede gegee. Hy sê nie deurboor nie, dis om vir jou vrede te gee, om weer by God te wees, om shalom te hê. En dan gaan ons na die tyd dit vier. Soos ek gesê het, ek wil hê jy moet 'n nuwe viering, 'n shalom nagmaal wees vandag vir jou. OK, is dit reg so? Maar weet julle, voor ek daarby kom, moet ek net 3 goed met jou deel. So, ek wil 3 sake verduidelik, dan wat shalom is, dan wil ek vir jou vertel wat liefde eintlik is. En as God sê hy is lief vir jou, wat beteken dit? Want hy het hierdie uit liefde gedoen. En dan wil ek vir jou verduidelik wat plaasvervangende straf, wat iemand in jou plek straf gaan vat. Want al hierdie 3 goed is baie belangrik vir vandag se preek, is 'n ander leier. En dan sal ons na die maklike staf toe gaan. Okay.
So ek het net vir julle gelees wat Shalom is. Dis 'n Hebreëse woord wat eintlik uit die Ou Testament kom, wat eintlik wil sê dis wat God eintlik vir mense wil hê, want dit is wat daar was toe die hemel en aarde bymekaar was. Dis Shalom. Daar was liefde gewees, en dan was daar goddelike liefde, en dan was daar geregtigheid gewees, en dan was daar Shalom, daar was vrede gewees. En dis wat hy vir almal van ons hoop. En dit beteken dat Adam en Eva was hul gewees vir die sondeval gekom het. So peace beteken daai Shalom, harmony, wholeness, completeness, prosperity and welfare op 'n geestelike vlak. Is rooted in Shalom, die woord wat beteken restore and make whole. It signifies a state of being uninjured, safe and sound, rather than just be the absence of conflict. It started by being at peace with God. Dan sal Jesus sê, jy moet ook God lief hê, jy moet jouself lief hê, do peace with yourself, en dan ook met ander mense in peace kan lewe. Dis waar dit nou moeilik raak. Want jy het 'n state of mind, is 'n geestelike vlak waar jy dit moet deurvloei na die aarde toe, nou dis Shalom. So ek wil hê jy moet vir die een langs jou net bietjie sê, wat is Shalom volgens jou? Shalom. Goed, nou is die volgende vraag, hoekom het God hierdie ding gedoen wat ons vandag beleef hier, met die kruis en al die goede? Want ons is al geloof wat die kruis het, al geloof wat daar God aarde toe gekom het en dit gedoen het. Daar is nie Hebreërs, Jode, die moslems het dit glad nie, die Hindoes nie glad nie, hulle gode, die Grieke se gode was ver. Johannes 3 vers 16 sê Jesus, wat nou vra, Nikodemus ook mee gekom te sê, want dis hoekom, want so lief het God die mense van die wêreld gehad. Dis eintlik wat dit beteken. Dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat hom glo, nie verlore sal gaan nie sal leef sonder God nie nou nie en ook nie ewig nie, maar 'n ewige lewe sal hê, wat beteken jy sal nou die vrede van God hê en jy sal dit vir altyd hê. Dis eintlik wat hy gesê het. Maar wat beteken dit dat iemand jou liefhet? Ons ken die vers van kleins af. Iemand wat jou liefhet, en ek wil 'n paar sinne net sê, en dan wil ek hê ons moet eers toepas op jou ouers, op jou boeties en sissies, en dan ook op God. Iemand wat jou liefhet, is iemand wat jou naam ken. Dit is wie jou persona's met jou naam. Dis iemand wat baie van jou hou, obviously. Dit is iemand wat deel van jou lewe wil wees. Dis iemand wat eintlik 'n witness of your life wil wees. Hy wil nie net deel wees, hy nie deel van, weet ek verheerlik my in jou heerlikheid, en ek wil vir ander vertel van jou. Vir my vriende, my familie vertel ek van jou. En wat die beste vir jou wil hê, dit is iemand wat jou lief het, die beste vir jou wil hê. En dis iemand wat besluit om van hulle self te gee. Weet, kyk na die liefdestaal, hulle sê dit vir jou, hulle hou jou vas as jy swaar kry of seer kry, of sit 'n bandage op jou, hulle wil jou help. Die 5 liefdestale wil tyd by jou spandeer, gee vir jou geskenke, hulle doen vir jou goed. Dis die mense wat vir hulle gee van hulself vir jou en hulle besittings. Hoekom? Sodat jy geliefd kan voel. Weet, ons soen dit reg met 'n bandage strikkie. Hoekom? Sodat jy vrede kan hê in jou lewe. Vrede is die kosbaarste, dit is iets wat geld nie kan koop nie. Vrede. Ons het sien met COVID, alles kan weggevat word, ons sien dit met die oorlog, alles kan weggevat word, die vraag is of jy vrede in jouself het. Dan kan jy met jouself leef met ander mense. As jy net hierna kyk, dink ek die mense wat by wie jy die eerste gesien het, jou ouers, hulle het vir jou doeke aangesit. Ek het 'n ou gehad, hy het altyd 'n knippie op sy neus gesit en sy die doeke opgehaal. Dis wat jou ouers vir jou gedoen. Dit wat jy vir jou kinders het gedoen. Dit is hoe lief jou huweliksmaat jou het. En dis hoekom. Dis hoe lief God jou het. Jy is vir hom iemand. Hy wil deel wees van jou lewe. Hy wil 'n getuie wees van jou lewe. Hy wil die beste hê vir jou. En hy wil hê jy moet geliefd voel en vrede hê. Maar hy sê, hy sal dit like as jy ook weet wie hy, om by sy naam ken. Dat jy ook wil hê, God moet vrede hê. En sy hart sê oor mense wat by hom is van verskriklik. Soos jy kinders het en hulle bel jou nooit, praat nooit met jou nie. Dis is God voel, maar jy wil hê hy moet 'n ouer wees, want dis is hy vir ons is, 'n vader. En Jesus is ons broer. En die Heilige Gees is ons moeder. Maar dis die liefde ding waarvan ons praat. En as God vandag, as ek met jou praat oor die ark, dan praat met jou oor die kruis, dan weet dit kom van iemand wat
wat hierdie vir jou gegee het, omdat jy jou lief het en vir jou vrede wou gee. Anders is hierdie nou net weer akademiese oefening. Hy het jou lief. Hy het jou lief. As jy die wyn drink en die brood eet, kom dit van iemand wat sy liggaam vergeet omdat jou lief het. Hy ken jou. Hy sê hy was daar gewees toe jy gemaak is, hy het jou bedink. Hy wil hê jy moet hom ook lief hê. Maar hy wil hê met jy vandag dat hy jou lief het. Goed, plaatsvervangende straf is iets wat ons mee sukkel, kwaai. En dis belangrik om dit te verstaan eintlik, want dis ook wat Jesus kom doen het. Kyk, daar's 'n skool gewees en daar was 'n krisis in die skool. Want die skool was lank en dis nie soos hier waar jy kos gekry het en jou maat vir jou 'n lekker toebroodjie en 'n chippie ingesit en 'n koelankie. En toe begin dit weer raak. Elke pouse, elke dag is iemand se broodjie en sy goed weg. En dan's daar groot ongelukkigheid. En die skool woer en brom daaroor en die ouers bel die hoof en hy sê nee, ons sal die probleem moet uitsorteer. Nou soek hulle die een, maar hulle kry nie die ene wat so steel nie. Want elke keer 'n ander ou se tas word daar gesteel. En toe sê die hoof, okay, as ons daai een vang, of 'n seun of 'n meisie, 6 van die bestes. Nou vir julle, hier sien die kinders, nee, ons almal weet wat 6 van die bestes is, 'n rottang en ons slaan jou voor almal. Kinders sê nie eens reg, ons moet die eens vang. Hulle kry nie die ene nie. Nou gaan nou weke verby. Hulle stel later 'n privaat speler aan, ons sit kameras op. En eendag sê die hoof, hy kondig af, almal moet saal toe kom, ons het die skuldige gevang. En almal sit daar en hy sê, ons het die skuldige gevang en die kinders juig, jy weet. Hy sê, sal Adrian Viljoen asseblief op die verhoog verskyn. Nou kom so tingerige staan 'n 6 seentjies. Sy klere is vuil en geskeur en so. Daar staan hy nou bewe. Nee sê, is dit jy wat die broodjie steel? Hy sê ja meneer. Hy sê hoe doen jy dit? Hy sê meneer, ek steel dit nie vir myself nie. Hy sê ek steel dit vir my sussie. Want my pa is dood en my ma het gewerk, maar sy is op hierdie stadium in die tronk. Soos net ons twee by die huis, sy is in laerskool en ons het nie kos in die huis nie. Hy sê en al wat ek kan doen, ek het net een ou se kos elke dag gevat. Dat sy net kos is om te eet. Sê hy, ja, nee, hoof ons. Ek sê nie vir ons nie. Hy sê ek is bang meneer, ek wil opwissel. Sê nie meer, hier's 'n groot probleem, maar jy weet ons het gesê, die wet is uitgevaardig, jy moet 6 houe geslaan word. Nee, ek weet meneer, trek sy hempie so op. Kels, nou staan die skool is doodstil soos julle. Die hoofseun is die eerste span flank, hy sou later Springbok speel. Hy staan op. Sy naam is Henny. Hy sê meneer, ons het 'n probleem hê. Jy het dit afgekondig en jy moet geslaan word anders gaan die ander kinders ook begin brood steel. Hy sê maar, is dit waar? En iemand met die pak vat vandag. Hy sê meneer, sê ek is jammer maar dis soos dit is. Hy sê ek sal buk en ek sal sy 6 houe vat. Dit is plaatsvervangende straf. Staan julle dit? Okay, great. Goed, kom ons kyk wat hier is. Parkeer net alles ek vir julle gesê het. Parkeer die storie. Wat het Jesaja gesien? Ons het laasweek gesê dat hy gesien het hoe hy gegeesel is. Nou gaan hy verder. Hy sien hoe hulle die kruis dan vir Jesus gee, maar hy's nou omtrent opgekerf, daai lemmetjies wat hulle hom mee gesny het en die geeseling, hy's nie sterk nie. Hy moet 2 kilometer stap. Dis die Via Dolorosa van die middel van die stad af tot buitekant by die tuingraf. As die oorlog verby is, kan ons eendag gaan wys tot by die tuingraf van Golgotha. So nou moet Jesus hierdie kruis vat en loop, maar hy het nie krag om dit te doen nie. So nou gee hulle die kruis vir hom, hy hou die kruis vas, hy bewe en nou begin hy stap. En op 'n stadium dan val hy. So nou, julle moet bietjie die fliek the Passion of the Christ gaan kyk. En dan sê Jesaja, hy word soos 'n lam gelei ter slagting, sê hy. Dis die gevoel wat hy kry toe hy sien hoe Jesus gelei word. En jy weet, op daai stadium weet Jesus hy gaan doodgemaak word. Hy het eintlik voor die tyd geweet, hy het vir die Vader in die tuin van Getsemane gesê, kan jy nie by my verbygaan nie. Hy sê nee, ons moet hierdie kruis plant, sodat almal wat die kruis sien weet waaroor dit gaan. So Jesus, ek weet nie of iemand jou al op jou neus geslaan het, jy weet nie se geveg nie, jy proe mos eintlik die bloed, sonder dat bloed is al in jou kop. En dan begin die bloed in jou mond kom. Dis soos Jesus gevoel het. Hy weet hierdie is verby. En dan sien hy, as hy weer val, kan hy nie meer opstaan nie. En nou weet die soldate, hy moet die kruis daarbo kry, hulle gaan dit nie dra nie. Ek wil net sê kruisiging is 'n algemene ding. Dit is baie gruisame hoogste straf wat hulle vir iemand kon gegee daai tyd. Hulle kon jou ook in 'n
ander ding wat hulle gedoen het, jy so uisterding gesin, hang jy maar daar tot jy dood is, maar jy het bietjie lank gevat om dood te gaan. Jy gaan van honger te dood. So die kruisiging was 'n bietjie 'n genadige dood, maar was erg. So hulle was nie verbaas om dit te sien nie, maar dis soos wanneer 'n baanie is. So 'n baanie by skool is hardloop almal so. Dis so almal is daar. En dit som aan. En daar word Jesus sê hy vir Simon van Sirene help hom dra. Nou draai en dan later sien hulle die kopbeenkoppie. Dis wat Golgotha beteken. Kom in gesig. En dan as hulle bo kom, Jesus is uitgeput nou. Hy is byna dood, dan skeer hulle sy klere van sy lyf af, sy bloedbeloopte lyf. En dan sit hulle hom op die kruis neer. En dan vat hulle hierdie spyker. En hulle sit hom op sy hand en hulle kap vir hom dwars deur sy hand. Daar's 'n manier dat hy en hulle kap 'n been af op is dit gebeur. So hy sien die pyn op Jesus se gesig. En dan is dit nie verby nie, dan weet hy daar's nog 'n hand en dan gaan die ander hand en dan kap hulle daai ander spyker daardeur. En wat hy dan sien is hoe die bloed onder wat hy gaan dwars deur die kruis. Daar's eintlik gate gewees, hulle kap hom in. En elke keer as hulle hom kap, dan is dit seer, dan kap hulle hom vir hom tot hy teen sy hand is. Want hy moet nie loskeer nie. En dan sien hy hoe loop die bloed daar af. Maar dan, en ek dink dis die ergste gewees, dan sit hulle sy twee voete bymekaar. En dan was 'n blok onder die voete wat hulle eers vaskap en dan sit hulle sy voete en dan kap hulle hierdie spyker soos 'n hout dwars deur sy bene hier dat sy voete daar bymekaar kan wees. 'n Kap hulle daardeur. Dis wat Jesaja gesien het en dan hoor hy Jesus roep, Vader vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. En daar hang Jesus van 9:00 die oggend, so hulle het hom sy uur gevat om daar by Golgotha uit te kom. Dan hang hulle om 9:00 op, hy daar gehang tot 3:00, 6 ure. Het hy gehang vir jou en vir my se sondes. En die ander was nog nie dood toe Jesus dood is nie, want hy was so uitgemergel geweest. Hy was eintlik 'n stuk rou vleis geweest amper. En dan die tweede laaste kruiswoord, dan sê hy kyk op en dan sê hy, Vader, dit is volbring. Ek het die plaasvervangende straf nou vir u kinders gebring. Dis klaar. En dan sê hy, in die hande gee ek my gees oor, en dan laat sak hy sy kop 3 uur. En dan sterf hy. Dis wat Goeie Vrydag gebeur het, vir jou. En dan sê Jesaja, terwille van jou oortredinge, my oortredinge, ons is hy deurboor, voete en hande. Terwille van ons oortredinge is hy deurboor. Die straf waartoe hy moes gaan, het vir ons vrede gebring. En vir enige ander ou sê, ek wil dit maak, het nie sin nie, is dit nie so nie. Maar wat het Jesaja geweet? Hy sê hierdie bekende vers, woorde in Jesaja 59 vers 1, hy sê die arm van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te doof om te hoor nie, maar dis die mense se sondes wat skeiding maak tussen hulle en God. En die skeiding het gekom oor die verbreeking van die wet, hulle kon net nie by God uitkom nie. Mense leef in onvrede met God. Dit het hy geweet. Wat hy ook geweet het, is wat gebeur het met Moses. En ons lees in Eksodus 25, na die land uitgelei is, dan sê God vir Moses, ek wil weer by julle kom bly. Ek wil by julle wees, ek is lief vir julle. En ek wil hê julle moet die vrede ervaar dat ek daar is. En daar moet julle die tent van ontmoeting bou. Besaliel sal dit bou, hy weet wat om te doen, en hy moet 'n ark opsit, hy moet alles doen. En daar, sê hy, moet dan op die groot versoendag, moet daar vir julle versoening gebring word, so julle moet asseblief daai dag, julle volk gaan buite kan staan, en dan het julle 2 lammetjies wat julle moet bring. Die bok is 'n sondebok. Sien, hy het nog net een oog oor. Kom ek wys die een wat hy moet nou sonder blaam wees eintlik. So dan het hy die volgende gedoen. En dit het hy geweet. Die bokkie het daar gestaan en dan sit hy sy hand so. Want hierdie word in 'n geestelike realm gebeur. Verstaan wat gebeur? Dan gaan die hoë priester en hy sit sy hand so op die bokkie. Kom ek sê die bokkie het jy nog kan sien. En dan glo hulle die volk se sondes gaan via hulle na die bok toe. En dan peerkommetjie na toe. Dan gee ons die peerkleertjies aan wat hy kan los in die woestyn. Dan gee ons die bok vir hom en
ja, jy moet die bokkie vat en dan gaan los hom in die woestyn, maar ver. Okay, nee, wag eers 'n bietjie. Dan as jy klaar is en jy los hom daar en jy kom terug en jy al jou klere uittrek en dan los want jy's besmet met ons sondes. Dan kom hy nou kaal terug, gelukkig is daar nie vrouens daar en hy los hom klere en hy was hom en dan kom hy terug. Okay, jy kan maar met die bokkie gaan sit. Die ander lammetjie vat hulle en hulle slag hom. Hulle slag hom en dan vang hulle sy bloed op en dis baie belangrik in 'n kom. Okay? En dan vat hulle hom en hulle offer hom op die altaar buitekant. Net hy's mos nou in die tempelhof, word hy dan slag hom af en hy brand en dan word hy as 'n brandoffer vir God gegee om te sê ons verstaan, ek sal net meer verduidelik dat u gesê die straf op die sonde is die dood. Soos die hoof het gesê 6 houe. Dis al maniere jy van sonde ontslae kan raak. Maar God wil nie sy volk uitwis nie, so hierdie lammetjie word nou namens hulle geslag. En dan word dit gebrand en dit gaan as 'n brandoffer na God. Want hulle was bietjie primitiewe wesens gewees. Wat dan gebeur, die hoëpriester gaan met die emmer vol bloed of die pan vol bloed, gaan hy alleen in die allerheiligste. Daar was die voorportaal en dan die heilige waar hulle gaan bid het nou en dan gaan hy agter die tent in. Daai dag mag gaan niemand anders gegaan het en dan vat hy die bloed en hy sprinkel dit op die deksel van die ark. Want God het gesê in Eksodus 25, jy bou die ark, die deksel van die ark, die koporet. Dit is die plek waar ek jou sal ontmoet, sê hy. Die volk sal ontmoet. En as hy dit dan nie sprinkel, dis asof daar 'n nuwe lewe kom. Dis wanneer jy bloed ontvang wanneer jy dood is. Dit gee vir jou 'n nuwe lewe wat ons vandag kan verstaan. En wat dan gebeur, daar het God het in 'n wolk afgekom, tydjie in 'n vuurkolom het hy afgekom, maar weer die volk. God het die offer aanvaar en hulle is versoen met God. En vir 'n jaar lank kon hulle dan met hierdie vrede kon hulle dan geleef het. En hierdie het hy geweet, die sonde skuld word op die sondebok geneem en die offer word betaal op die offerbok. En die Jode is baie bekend hiermee gewees. Ek bedoel, okay, so dit het hy geweet. En wat hy dan besef, as hy hierdie sien, want waar kom jy aan die woorde dat die deboer het vrede vir mense gebring, want hierdie het vir vrede, daar was dan shalom tussen die mense en God gewees, die volk wat dan gereis het. So wat besef hy? Jesus, toe aan die kruis sterf, en daai geesling, het hy die rol van al twee bokke geneem. Hy het die sondes van ons op hom geneem, en ek het vir julle laas gesê, toe hy gegeesel is, het hy gevoel hoe alles op hom kan gaan. En die tweede ding is, sy bloed moes gevloei het vir die versoening om te wys daar's dood. Die straf wat hy op hom dra is die sonde, en hy moes doodgemaak word. En al twee van dit doen Jesus, en dan word sy bloed eintlik nie nou op die ark se deksel gegooi nie, maar dit loop op die kruis. En in 'n sekere sin word die kruis dan die nuwe deksel van die ark. Dis interessant, die woord hilasterion, die Griekse woord wat Paulus gebruik in Romeine 3, vers 25, wat hy sê, daar het versoening gekom, verwys eintlik na hierdie deksel. Dis net versteek in die Grieks eintlik of in die taal. En dis waar hy sê, hy is deboor sodat daar vir julle vrede gekom het. Maar daar moes bloed vloei, daar moes dood gewees het, sodat die bedeling beëindig kan word. Jy sien, in Genesis 2 vers 17 het Jesus gesê vir Adam, as jy van die boom van kennis eet, wat ek vir jy sê nie moet doen nie, is die straf daarvan sal die dood wees. Jy gaan jouself tot te pletter doodmaak, maar jy gaan ook dood wees vir ewig van my af. Jy verwyder jou, dis hoekom die ruimtes geskei het. En nou sê Paulus in Romeine 3 vers 19, ons is almal sondig waar ons sit. En ons almal is strafwaardig, is 'n snaakse woord, strafwaardig, ons is waardig om gestraf te word. Ons moet die 6 houe kry, ons moet eintlik almal sterf voor God. Maar nou sê, dan kom Paulus in Romeine 3 sê, maar nou daar 'n nuwe bedeling gekom. Het gaan nie meer oor die regverdigheid wat deur die wette onderhou nie, maar bloot te glo in Jesus Christus, sê hy. Hy sê, want as jy glo wat aan die kruis gebeur het, jy neem dit vir jou en sê, hy het vir my sondes gesterf daar. Hy sê, dan kom daar versoening tussen jou en God. Maar wat nou van jou sondes? Dan sê hy, so het God gewys dat hy regverdig is, deur die sondes te straf, en te laat betaal die Jesus, het hy gewys dat hy steeds regverdig is. Die hoofseun het nog steeds die pak gekry. Want die regverdige stelsel is daar, ons weet dit, as jy in die tronk sit, en iemand
betaal nie vir jou skuld nie, bly jy daar sit, altyd. En as jy, ongelukkig kan iemand nie in jou plek sterf in die tronk nie, maar dis eintlik wat gebeur, dat jy kom daar uit, jy word vrygelaat, en dis kom Paulus sê, nou is ons vrygespreek. En dis 'n ongelooflike ding hierdie om te verstaan, die genade van God. Die Hebreë skrywer sê, met sy eie bloed en nie met die van bokke en kalwes nie, het hy eenmaal in die hemelse heiligdom ingegaan. Het hy in die hemel ingegaan. Met sy eie bloed, hy het die hoëpriester geword, en hy het 'n ewige verlossing tot stand gebring. Hy het vir God gesê, hier is my bloed vir die Vader, vir al u kinders. Wat beteken dit? Dat in hierdie bak, die bloed wat hier in lê, was die sondes weg wat jy tot nou toe gedoen het, wat jy nou doen en dit wat jy gaan doen. Dit is onvoorwaardelike genade van God. En dit is mind-boggling, dit is eintlik om dit uit God se oë te sien, en sê, my kind, jy weet, as ek na jou kyk, dan sien ek eintlik net so 'n wit kleed wat jy aan het, wat wit gewas is in die bloed van Jesus. Ek sien nie sondes nie vir my kinders. Ek bedoel, as jy eendag voor die troon kom staan, ons is nie voor die troon nie, daai Matteus 25, as jy Openbaar 19 lees, wie verskyn voor die troon? Net die wie se naam in die boek opgeskryf is, in die boek van die lewe en van die lam nie. So as jy sondes doen, as jy neerskrywe, dan is dit met 'n rooi pen op 'n rooi papier te skryf, God sien dit nie. Dan sê hulle vir Paulus, ja, maar hierdie ding is wonderlik, sê die Jode. So hoe meer sonde ek doen, hoe meer genade is daar, te sê, ja, dis waar. Daar's geen sonde wat jy kan doen, wat God jou nie kan vergewe as jy in Christus is nie. Dit klink crazy, maar dan sê hy, maar verstaan jy nie, dat jy onder nuwe heerskappy is nie. Jy is nie meer onder die wet nie, jy is lewende onder die Gees. En dis hoekom ons probeer goed wees, probeer soos Jesus wees, en wie help ons? Die Heilige Gees. En dan sê Paulus, terwille van my oortredinge, julle oortreding is hy deurboor. En daai straf waar hy moes gaan, het vir jou vrede gebring. Hy het vir jou vrede gebring, shalom gebring, hy het vir jou heel maak, die bloed, jy moet weet, jy is vergewe, ek is vergewe. Vir alles wat jy gedoen het. Al vergewe jou vrou of niemand, God het jou vergewe. En dit is 'n scary ding, jy weet, iemand sê nou, sal Hitler nou in die hemel wees? Ons weet nie, maar is moontlik. Maar dis die ding, Jesus was nie net jou sondes af, hy was ook my sondes af, hy was almal se sondes af. Het hy sê 'n skande vir die wêreld gewees? Ja. Maar verstaan jy die omvang van hierdie vrede wat hy vir mense kan bring? Hy het die man wat aan sy kruis gehang het daar vir hom gesê, maar U is die Christus, ek besef hierdie bloed is daar vir my. Hy sê hy, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Vrede, hy het met vrede gesterf. Jy sien die kruis vervang die ark. Ons kan die kruis net verstaan as die ark verstaan. En dis wat Jesus gesê het. Want so lief het God die mense vir jou van die wêreld gehad. Dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. In vrede met God sal leef. En as ons net in die nagmaal gebruik, wil ek hê jy moet voel hierdie wyn wat die simbool van Jesus is, ons het almal rooi aan. Jou sondes weg was. Jy is heilig. Heilig. Soos God heilig is, hy is skoon gewas. Hy na jou kyk, sien hy iemand wat rein is. Ek wil hê jy kan net so met jou oop oë sit en saam met my hierdie gebed doen. Jesus ons Here, dankie vir u leiding in my plek, Adonai. Dankie vir u offer aan die kruis, Christus. Dankie vir die versoening met die Vader wat u bewerk het. Dankie vir die lewe wat ewig sal duur. Dankie vir die shalom wat ek kan beleef. En die gemeente sê, Here, gee vir ons vrede. Heilige Gees van God, gee vrede nou. Here, gee vir ons vrede. Gee ons vrede. Gee vrede nou.